Goeiemôre. My naam is Jaco. Ons gaan vandag bietjie meer konsentreer op kabeljou aas op 'n gewone J-hoek of op 'n sirkelhoek. En dan jou noodsaaklike goedjies wat jy moet maar gebruik. Dis 'n ordentlike skerpie, 'n stukkie flout om jou aas te lig, jou rekgare, goeie ordentlike mes, jou brandbootmes en dan jou chokhamer, stukkie steel. En ja, chokka, makriel. Die makriele in jou pulsits en al die aase en al die toerusting wat ons hier het vandag, alles is bekombaar by Sportcenter. Eerstens, waar ons gaan begin is jou hoek. Jy kan eider 'n Tahiti hoek gebruik, jy kan 'n Kenneland gebruik, die gun, al hy is goeie hoeke. So jy het 'n lekker groot hoek nodig vir kabeljouing, al enig iets van 'n 6-0 tot 'n 8-0 van die kant af. Weet, kabeljou is maar 'n groot mond, so jy moet nie skaam wees om 'n te klein hoekje vir hom te gooi nie. Wat ons gaan doen is, gaan 'n stukkie foam, ek het hom klaar geshape hierso. Al wat jy doen is, jy sny maar net die foam sny jy so in die middel, dat jy net so'n gleefetjie het. Jy sit hom net aan die agterkant van jou hoek. Sit hom maar so vas. Jy gaan hom vas sit met rekgare. Kyk, dit is maar net vir wat in jou aas het bietjie dryf. Dit kabeljou is nie altyd 'n bottom feeder so. Hy sê jou aas op ook kry gaan jy optel. Dis waar ons begin. Die hoek, stukkie flout op. Chokka, maak altyd seker jou chokka is mooi vars. Die aas wat ons kry van Agu Bites af, baie goeie aas. So wat ons gaan doen is nou hierso in die chokka kry jy hierso die vlerkie soos. Trek jy maar sy vlerke af. Kan jy dit gebruik hier. Jy kan sien die chokka is mooi spier. So sien op die chokka hier is so. Die onderkant van sy vlek is die bokant dat hy so harde stukkie wat hier afloop. Jy gee hom net 'n keepie. Jy kan doen as jy sny eers die stuk af hier. Sny raai af. Vlekje maar net op hier van bokant af. Sny hom so. Belangrik, skerp mes, maak altyd die werk baie makliker. As hy, die klomp dermpiese goedjies, jy gaan nie dit weggooi nie, ons gaan hulle nou nog gebruik. Dit is soos jou chokka lyk, is jou mooi skoon gemaak en het jy nou 'n mooi stuk. Okay. Sluit jou twee stukke, twee swaai die chokka uit. Die stukkie kan ons gebruik, sit jou maar daar neer. Wat belangrik is, waar jou chokka nog gesny is, sny vir jou twee stukke kippies hier deur. Dan gaan jou twee stukkies chokka so lyk. Wat hier is, dis maar net vir ekstra beweging in die water. Jy sal nou sien as dit op die hoek sit, hy flap mooi in die water. Nou vat jy net jou chokhamer. En draai is hy stukkie chokke. Jy sal sien dat chokke het een harde, jou velkant is die buitenkant en jou sagte kant is die binnenkant. Jy kap altyd jou sagte kant. Jou sagte kant van die ene is dat jy die buitenkant van die hoek sit. Jy het nou hierdie stukkies gekap, hier so, jou voelers los jy hard, jy gaan hulle nie kap hê. Jou binnenkant kap jy. So wat jy doen met hom nou is, jy sit daai oudjie net daardeur. Draai hom daar vas.
een stukje is nou so op. Nee, en ik sit hier net aan die achterkant op. So lekker groot. Groot stukje aas diep. So ek kan jou raak en voorbij kom. Belangrike ding van enige aas wat jy maak, maak seker jy bou nie jou hoek toe nie. Jou punt moet opstaan. As jy daai hoek toe punt, gaan jy jou hoekap op die vis gaan jy belemmer. Die aas kan jy net so gooi. Jy kan hom gooi net so. Of wat ek ook maar lief is om te doen is jy vat een stukkie pultse, wat ek nou vir jou gaan wys wat jy kan doen. Neem maar die oudjes een kopje af. Die beste flavor in die pulse sit in sy maag. So jy snij net die belly uit. Die belly uitsnij. Dan vat jy die binnenkant van die pulse en draai hem uit na buitenkant. En jy draai hem aan die achterkant van die aas vast. Dit gaan om een lekker geur in die water geur. As hy, wat jy perfecte kabeljauw aas. Die hoek staan mooi oop, aas is mooi vars. Extra geur float in. Belangrikste ding is jy van die kant af gooi. Ek het sommer nou klaar vir julle truis opgemaak en julle makliker kan sien as jy nou gaan gooi hoe werk die story. Om hulle op die sand gooi, gebruik jy twee beads. Jy gebruik jou gly bead gaan op jou hooflijn wees, dis waar jou sinker vastkom. Jou bead in die middel met die power swivel. Ek hengel met die power swivel is baie sterker swivel. Wat gebeur nou hierso is jy so tevore die gooi, baie mense weet nie waarvoor die hakkie hier is. Die hakkie is al vir die rede. Die hakkie hou, jou aas hakkie hier binnen hier die gleefie in. So as jy nou gooi, jou aas en jou sinker is saam getatch. So as jou sinker trek jou aas saam met hom. Dus jy laat jy nou om nie inhak en jou as jy net die sinker gooi en jou aas draai die ronde achter, jy gaan baie afstand verloor en met die type metode gaan jy baie verder gooi. Sodra jy die water slaan, skiet hy van mekaar af, twee leem separate van mekaar af. Ek hoop jy laat jy gehelf een bietjie meer inlichting, tot die volgende keer.